Hiermee verklaar ek dan dat Johannes en Esperance wettig in die huwelik verbind is. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy die naam. Laat die ryk kom, die wil geskied, soos in die hemel, so op die aarde. Geef ons vandag ons dagse brood, en vergeef ons al ons skade, net soos ons vergewe die wat teen ons sondig. Laat kom ons nie in die versoeking, maar verlos ons van die bose, want U is die ryk en die sterkte en die Here vir ewig en ewig. Sorry, moet je daar blijven hangen. Dit is wonderlik om met so 'n gebed die eerste oomblikke van jou huwelikslewe te betree. Esperance en Johannes, namens almal hier teenwoordig, by voorbaat, hulle sal dit seker nog elkeen persoonlik wil doen. Baie hartlik geluk met hierdie kosbare oomblik, hierdie wonderlike moment in julle lewe. Vir baie jare lank dat ek trou is van hierdie kansel af bevestig, dink ek feitlik elke keer daaraan. So gaan ek eendag vir Esperance trou en daarna al my dogters. Nou ja, sy was nou nie eerste gewees nie, maar dit was wonderlik en 'n vreugde en 'n voorreg om vir julle te bevestig. Mag die Here self vir julle nou hiervandaan af, tree vir tree, op die pad lei. Kom ons sing die egpaar toe. Nee, ons sing hulle nie toe nie. Hulle gaan sing, maar u kan maar saam sing, want dit is eintlik 'n gebed wat hulle wil bid in oorgawe en in toewyding in hierdie nuwe lewe. Die tweede lied daar op die program wat gedruk is, O Vader, neem ons hande en bind ons nou. En so ook die tweede vers. Kom ons bid dit saam met hulle, wanneer hulle dit ook as 'n gebed sing. O
Vader, hoor die gebed wat ons hier gesing het. Hoor die gebed wat daar uit hierdie twee se harte opgekom het. Neem u hulle hande en lei u vir hulle voort, hier vanaf die eerste oomblikke van hulle lewenspad. Want hulle sê vir u, Here, sonder u kan ons geen tree waag nie. En daarom dank ons u, dat ons in u glo, dat ons vir u ken, en dat hulle weet, op wie hulle vertrou, en wie vir hulle gaan begelei op hierdie pad. Daarom kom lê ons nou in u hand. U ken die toekoms. U ken die voorspoed, die seën en die genade, en ook die krisisse en moontlike teenspoede wat daar oor hulle lewens kan kom. En daarom kom buig hulle voor u. Daarom is hulle op hulle knieë voor u en pleit hulle om u genade. Wil u dan vir hulle toerus en bekwaam maak met geloof, met liefde en met toerusting vir hierdie lewenspad wat voorlê. En daarom bid ons u Heer dat u uw genadige hand oor hulle sal ophef. Ja, dat u uw aangesig oor hulle sal verhef en aan hulle uw genade sal gee. Verhef u self uw aangesig oor hulle en gee aan hulle uw vrede. Laat die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God, ons Vader, en die innige meelewing van die Heilige Gees, diep in hulle lewens, elke dag met hulle wees, in Christus se naam. Amen.
Alle broers en zusters. Dat is eigenlijk goed. Mannen komt van al die pad elkaar.
môre. Liewe familie en vriende, dit is dan nou regtig vir my aangenaam om namens Johannes en Esperance en hulle ouers vir u almal hier welkom te heet. Hulle het al my genoem dat baie van u van ver afkom. Dis nou Japie se die mense van ver. Maar ek wil vir u die versekering gee van hulle groot waardering vir u belangstelling en teenwoordigheid hier vanaand. Ons gaan nou luister na die Mulder broers. Hulle het net vir ons aan die kerk so mooi gesing en hulle gaan nou vir ons 'n liedjie sing. Dis nou François, Ferdi, Frikkie en Fani. Hulle begin almal so met F's die name. As little children, we would dream of Christmas morn and all the gifts and toys we knew we would find, but we never realized a baby born one blessed night gave us the greatest gift of our lives. We are the reason that he gave his life. We are the reason that he suffered and died. To a world that was lost, he gave all he could give to show us the reason to live. As the years went by, we learned more about gifts, the giving of ourselves, and what that means. On a dark and cloudy day, a man hung crying in the rain because of love, because of love. We were the reason that he gave his life. We were the reason that he suffered and died. To a world that was lost, he gave all he could give to show us the reason to live. I finally found the reason for living. It's in giving every part of my heart to him. In all that I do, every word that I say, I'll be giving my all just for him. For him.
Ons sê baie dankie aan die Mulder broers, dit was pragtig geweest. Familie en vriende, ons gaan sommer nou maar oor tot die instelling van die heildronke. Nou ek wil vra dat die mans vir ons aan die tafels vir ons net die bottel sal oopmaak en ook maar sal sorg dat die glase tussendeur maar altyd gevul bly. En terwyl die champagnebottels nou uitgedeel word, kan ek miskien net noem, Johannes het so geruime tydjie gelede vir my die lys gewys van die gaste wat vanaand hier verteenwoordig sal wees. En ek moet eerlikwaar sê, ek het nogal geskrik toe ek dit sien. Dit het vir my eerder gelyk na 'n presensielys by 'n algemene synode. So baie predikante en aspirantpredikante is vanaand hier teenwoordig. Nou, dit sou eintlik baie lekker gewees het, eintlik op hierdie geleentheid soos nou, om vir u te kon vra dan, steek op die hande die wat die beker wil gebruik. Nou, as ons nou so praat van predikante, nou vertel hulle die grappie van aartsbiskop Tutu, wat daar op Tafelberg een Sondagoggend gaan rondloop het. Pragtige dag gewees. En hy loer so oor Kaapstad wat hier onder hom lê. En ewe skielik te hoor 'n stem hier agter hom en die stem sê vir hom: "Tutu, spring af." En Tutu kyk so om, hy sien hier staan 'n engel hier agter hom. En die engel herhaal sy woorde, hy sê: "Tutu, spring af, ek sal jou vang." Nou ja, Tutu wou ook nie gewys het dat sy geloof krakies in het of baie klein is nie, en hy spring toe. En so kom hy ook toe by die hemelpoorte aan. En toe hy so aankom, sien Petrus vir hom, en Petrus sê vir hom: "Tutu, is jy nie 'n bietjie vroeg hier nie?" Tutu sê vir hom: "Nee Petrus, jy weet ek het een oggend daar op Tafelberg rondgeloop en toe is daar 'n engel gewees en hy sê ek moet nou afspring, hy sal my vang." En Petrus loer so oor sy skouer terug in die hemelpoorte en hy sê: "Engel ter Blanche, kom hier." Ek vra dan nou vir Dominee Johannes Kelber van Rustenburg, hy is 'n broer van Barbara, om vir ons die heildronk te kom instel op die bruid se ouers. Goed, ons wag net so 'n oomblik, lyk my almal het nog nie bottels nie. Vriende, dames en here, ek is ook 'n predikant en as ons met mense praat oor wat lyk of hulle op pad is na 'n huwelik, dan is een van die dinge wat ons nooit nalat om te sê, is om vir die jong man te sê, as jy jou bruid wil ken en verstaan, dan moet jy kyk uit watter huis sy kom. En daarom is dit vir my 'n voorreg om vanaand ietsie te sê oor die huis van die bruid. Dis my regtige voorreg. Ek werk in die swart wêreld en in die swart wêreld is die oom van die bruid aan die ma se kant moet alles reël van die huwelik. Die lobola en alles. Die oom. Nou ek is so dankbaar dat ek nie dit hoef te doen nie. Daar was 5 dogters in die huis. Maar ek is daarom dankbaar dat ek die voorreg het om tog ietsie te sê oor hierdie pa en ma wat ek oor baie jare geken het. Dit is my regte voorreg. Ek wil graag begin by Fanny. As ek aan Fanny dink en ek gaan baie kortliks praat, dan dink ek aan 'n persoon wat altyd eenders is. Nie eentonig nie, maar eenders in die sin, hy is nie 'n mens wat buierig is nie, hy is nie op en af nie. Ons wat hom goed ken deur die jare weet, hy is altyd 'n eenderse persoon, jy weet waar jy aan of af is met hom. En dis wonderlik om so 'n persoon te ken. Is iemand op wie jy kan reken.
Verder as ek aan hom dink, dan dink ek aan iemand wat vinnig is, wat flink is. Hy sukkel nie met dinge nie. Hy weeg die dinge teen mekaar op. Ek weet nie, miskien is dit 'n skoonheestrek, maar hy sukkel nie om 'n besluit te neem, soos wat die ander familie miskien te keer baie sukkel om 'n besluit te neem. Maar hy bekyk 'n saak, hy weeg die voor- en die nadele teen mekaar op. Ek dink hy het dit seker maar met Johannes ook gedoen, om so geweeg en vinnig gekyk en toe besluit. Ek hou van hierdie jong man. En veral wanneer ons met probleme te doen kry, baie praktiese probleme ook in die familie, is dit altyd lekker om na hom te gaan. En hy sal gou vir jou sê, doen dit of doen dit nie. Hy is altyd bereid om vir mense raad te gee en jou te help. Hy is 'n baie praktiese persoon. Sy kinders het deur die jare dit beleef. Hy maak dinge met sy hande. En sy kinders het baie dinge beleef wat hulle andersins nooit sou beleef het nie. Ek dink byvoorbeeld aan die kombi waarmee hulle altyd getoer het. Hy het die banke uitgehaal en hy het so 'n raamwerk agterin gemaak met sulke kaste waar elke kind sy sak het waar hy sy goed insit. As hy dit nie gedoen het, dan het hulle nooit die land en Namibië plat getoer en dinge beleef wat baie ander gesinne nooit sou beleef het nie. Want die geheim is dat op daai stadium was hy die enigste persoon wat geld in die huis ingebring het. My suster het op daai stadium nog nie onderwys gegee nie, so vir 'n dominee met 6 kinders om die land te sien en alles te beleef, dit vra iets. Hy's 'n praktiese man wat dinge kan doen en wat vir ons baie beteken het as 'n ou wat kop hou wanneer ons anders baie opgewonde word. Hy het altyd dinge saam met sy kinders gedoen. Esperance sal kan getuig dat soms dan kom hulle daar op Jeffreys Bay en dan laai hy res van die familie af en dan vat hy vir die 2 oudstes of 3 en dan gee hulle koers daar af langs die tuinroete. So het hy planmatig met sy kinders saam dinge gedoen. En ek weet dat dit sal vir hulle altyd bly in hulle lewe. Hy's 'n man wat baie hard werk in sy bediening as predikant ook, al die jare. Ons ken hom as iemand wat sy plig doen, iemand waaroor daar nie stories geskryf kan word, soos dit soms oor party ander dominees gedoen word nie. Hy's 'n persoon wat bygehou het. Ons word ouer, die ouer geslag, maar as ek aan hom